As jy voel jy is bedoel vir meer, maar jy weet nie waar om te begin nie. Ek is Malzahn en ek het 'n tydjie gelede werk gehad. Dit was nie 'n permanente werk gewees nie en ek het maar net die werk gedoen om ondervinding op te doen. Maar ek het toe afgekom op die Legacy Builder program waar ek gesien het dat ek bedoel is vir meer. Ek het glad nie daaroor gedink of enigiets nie, maar ek het besef dat hier kan ek meer wees en ek het 'n aanlyn besigheid gekry wat 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid is met 'n stelsel wat vir my 24/7 werk en payment gateway. Soos ek 'n transaksie kry, is dit direk in my bankrekening. Jy is 'n permanente werker en jy het al gewoond geraak aan jou werk en jou salaris kom nie vir jou uit tot die volgende salaris nie. Maar weet jy, hier kan jy 'n aanlyn besigheid kry wat ook 24/7 vir jou werk en jy kan hierdie werk doen rondom die werk wat jy tans doen. Hoe sal jy voel as jy in 'n vergadering sit en jy ontvang 'n $600 transaksie in jou bankrekening? Weet jy hoeveel is daai? Dit is R10,000 direk in jou bankrekening. Terwyl daar dalk niks in jou bankrekening aangaan nie, kan jy 'n R10,000 in jou bankrekening kry. Sit vir my meer in die comments. As ek vir jou 'n gratis PDF kan stuur en 'n kort video hoe jy kan sien dat jy bedoel is vir meer en dat jy kan sien dat jy kan begin.